goeie aand aan elkeen van u vir my is dit weer 'n voorreg en baie aangenaam om saam met u dan nog 'n gedeelte van die kruisbaai Bybelstudie te gaan kyk en saam met u te behandel. Gisteraand het ons saam met Paulus gekyk na hoe stel ons 'n wêreldsbeskouing saam en vanaand gaan ons saam kyk na die mens se ingesteldheid wanneer ons 'n Bybelse wêreldsbeskouing het. Maar voordat ons verder daarmee gaan, kom ons bid net eers saam. Hemelse Vader Dit is elke keer vir ons so voorreg Wanneer ons die geleentheid gegee word om u woord oop te slaan om van u te ontvang en ons dankie vir so 'n spesiale geleentheid vanaand wat u vir ons geskenk het en dankie dat ons u seën kan vra oor vanaand se Bybelstudie en ons gebed is dat die, die Heilige Gees in ons na vore sal bring en dat ons harte sal geopen wees vir die boodskap wat u vir elkeen van ons van ons het. Hier ons plaas hierdie Bybelstudie ook so onder die autoriteit van Christus en ons sien uit om van u te ontvang vanaand en dit vra as alles in Jesus naam. Amen. O, oh, Bybelse wêreldbeskouing is deurdere 'n godgesentreerde wêreldbeskouing. Die Here is die begin en die einde van alle dinge. Hy is die bron en die doel van alle lewe. En indien ons dit miskien met 'n sirkel kan vergelyk, dan kan ons sê maar die Here is die middelpunt van die sirkel, maar die Here is ook die omtrek van die sirkel en op die einde die Here is die hele sirkel as mens dit op so 'n manier kan kan verduidelik. Soos wat Dr Glen Martin dit stel, is die kern van Bybelse Christelike wêreldbeskouing, as mens dit in Engels kan sê, God's applicability to all life. Dit beteken mennheid dat die Here die antwoord is in alle lewensvere. Die Here reik voortdurend uit na die mens in alle lewensvere en doen 'n beroep op hom om sy rol in alle lewensfere te erken en natuurlik te omarm en en daar te wil hê en op so 'n wyse ook te leef dat dit daar dat dit ook so lyk like, dat die Here deel is van elke lewensfaset van ons as mens. Die skyfie wat vir u vertoon word Festig ons aandag daarop en ons gaan kyk na die Christelike wêreldbeskouing, na hierdie vier punte: die Bybelse voorveronderstelling, die filosofiese vrae, die primêre vrae en die praktiese vrae. Eerstens as ons gaan kyk na die Bybels, Bybelse voorveronderstellings. Dr. Glen Martin bespreek drie voorveronderstellings van 'n Bybelse Christelike wêreldbeskouing as volg en ek wil graag saam met u gaan kyk na hierdie drie punte. Die eerste punt. God en sy koninkryk is geestelik en alomvattend. Nou vir die Bybelse Christen beteken dit dat dit dat die Here die begin en die einde van alles is. God en sy koninkryk is geestelik. Hulle kan nie beperk word deur tyd of ruimte nie. Ons kan nie vir hulle in daardie boksie plaas nie. God is alles en ook in alles. God en sy koninkryk is alomvattend. Hulle sluit alles in wat bestaan en ons kan onomwonde dit verklaar dat daar niks kan bestaan of funksioneer buite die godheid nie. Besef ons ook dat dit moontlik is om gered te wees maar nie 'n Bybelse wêreldbeskouing te hê nie. Want dit is so alhoewel ons moontlik Jesus as ons verlosser aangeneem het en en mag ken bestaan nie moontlikheid ook daar vir ons as mens om waarskynlik nie 'n Bybelse wêreldsbeskouing te hê nie indien jy nalat om te leef asof die Here nie heeltemal heeltyd van toepassing is in elke faset van ons lewe nie. Die tweede punt waarna ons gaan kyk is die mense se profeet, priester en koning onder 'n soewereine God. Eerstens kan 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 ons gaan kyk na die priester gedeelte. Nou hierdie is gedeeltes waarvan ons baie hoor en en ons weet dit daar word baie keer verwys na die dan die man wat doof is van huis dat hy die priester, die koning en die profeet van sy huis is, maar hierdie hierdie pleise so in konteks ehm um, vir die verantwoordelikheid wat elkeen van ons as mens het. Want elke gelowige is as en ware as ons dit so kan stel in hierdie konteks 'n priester. Elk, Elkeen van ons wat kinders is van die Here het direkte toegang tot God die Vader deur daardie volmaakte offer van Jesus Christus aan die kruis van Golgotha en geen mens is afhanklik van uh, as mens dit nou so kan stel 'n elite priesterdom vir sy toegang tot sy hemelse Vader nie. Dan die koninggedeelte Die Here het ons as mens geskaap om onder sy heerskappy te funksioneer en dan ook onder sy heerskappy ehm um, koningskap uit te oefen oor die oor die skepping en na die skepping om te sien soos wat die Here dit van ons ver, verwag en alles wat hy tot ons beskikking gestel het tot sy eer te kan gebruik. As Christene verklaar nie ons glad nie die wetenskap nie, maar ons hou dit op sy regmatige plek. Wetenskap is nie die bron van alle kennis nie, maar dit is 'n bron van waardevolle kennis om ons te help om die wêreld namens God op 'n verantwoordelike wyse te bestuur. Dan laastens, op hierdie gebied kyk ons na die profete gedeelte en in hierdie konteks kan ons ook vir mekaar sê dat elkeen van ons tog ook 'n profeet is, want 'n profeet is iemand wat die woord van die Here ons envang in en hom ook uitgeë. Elke gelowige het toegang tot daardie goddelike geopenbaarde waarheid omtrent die Here deur middel van sy woord. En daarom is dit belangrik dat elke gelowige 'n profeet in sy direkte omgewing is, in sy familie, in sy werkomstandighede, met sy kollegas, in sosiale kringe waarna hy beweeg en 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 werklik in die gemeenskap waar hy homself bevind dan nog 'n punt waarna ons kan kyk daar kan geen instelling tussen in God en die mens wees nie. Ons het nou net vir ons self gesê dat elkeen van ons in die regte konteks 'n priester is omdat ons direkte toegang het tot die tot ons hemelse Vader deur daardie volmaakte offer wat Jesus Christus vir ons gebring het. En ons weet dat Jesus Christus die enigste middelaar tussen God en die mens is. Nie kerk of die staat kan as middelaar optree nie. En indien die kerk daardie rol word vervul, um, skend dit die Bybelse lering dat dat ons almal priesters is. En indien die staat dit doen, skend dit die waarheid dat alle mense ehm um, konings onder 'n soewereine God is as as mens dit in daardie konteks verstaan. Net om vir ons daardie waarheid in ons hart vas te lê, kom ons gaan kyk net na 1 Timoteus 2:5 en ons kan dit met mekaar saam lees. Eerste Timoteus hoofstuk 2 lees ek vir ons vers 5. Want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens Christus Jesus, net om te bevestig wat ons sopas vir mekaar gesê het. Dan is daar ook die gedeelte wat handel oor die filosofiese vrae, die oorsprong. Natuurlik weet ons dat dat God alles geskaap het, God die het die wêreld geskaap en niks het sommer maar net ontstaan nie. Hy het die mens geskape natuurlik na sy beeld soos wat ons vind in sy woord. En soos ons reeds gesê die skepping het nie net sy bestaan aan God te danke nie, maar dit het ook sy voortgesette versorging en on, as mens kan sê, um, hoe dit onderhou word te danke aan die Here omdat die Here dit en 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 die godheid dit ook so vir ons as mens onderhou. Ons is totaal afhanklik van God vir alles wat ons is en alles wat ons tot ons beskikking het en waaroor ons moet rentmeesterskap uitoefen. Hy is ons kan ons kan dit eintlik so opsom om te sê. Hy is ons skepper en ons is sy skepsels. Dan kan ons ook gaan kyk na kennis. Nou ons basiese kennis van die aard van die werklikheid verkry ons deur die openbaring in die woord van die Here. Ons het dag vir dag die voorreg en die voordeel om kennis op te doen deur die woord van die Here. En ons weet van God se bestaan en aard en die oorsprong van die mens en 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 alles wat wat as doel en bestemming bestemming um, van die skepping daar is, omdat die Here hierdie dinge deur sy woord aan ons openbaar. En alhoewel ons kennis van baie dinge deur ehm um, redesies en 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 op so 'n manier aangevul ook word. Ehm um, is dit is dit belangrik dat die kennis van hoe ons geskape is en hoe alles tot stand gekom het absoluut net uit die woord van die Here uitkom. Daaroor kan nie gedebatteer word of 'n menslike filosofie daarbey gebring word nie. Dit is absoluut die kennis en die waarheid van die woord van die Here. Dan is daar waarde ook. Nou ons kan vir onsself sê se, en finaal met mekaar dit deel dat God self die primêre waarde van alles is. Alles is deur en vir hom geskape soos ons vind in Kolossense 1 vers 15 en Hebreërs 2 vers 10. Die skepping bestaan vir God en nie God vir die skepping nie. Die, men, die mens bestaan ook vir God en nie God vir die mens nie. En aangesien God ehm uh, die primêre waarde is moet ons vir hom en sy oogmerke bo alles stel en sy doelstellings moet vir ons die belangrikste wees selfs bo ons eie idees en planne en sienwyses die mense is, is nie die primêre of die belangrikste waarde nie maar hy's ook van van on, oneindige en ewige waarde want want God het ons as mens na sy beeld geskape en die mense ewige siel gegee met ewige waarde en daarom is dit ook belangrik om om dit dit ook in ag te neem nou alhoewel die mens nooit vir God kan vervang as daardie belangrikste en grootste ware nie moet dit net ook in gedagte hou dat die mens vanuit God se perspektief en deur God se oë ook baie baie waardevol is dan kan ons ook gaan kyk na die bestemming God het geskep ter wille van sy heerlikheid en sy genoe daarom staan die mens en hele As mens dit sou kan stel, die kosmos terwille van sy heerlikheid. God stuur die geskiedenis en dit wat op aarde gebeur in die rigting van vervulling van sy goddelike plan. Die die geskiedenis soos ons dit ken en die daaglikse lewe soos ons dit beleef, is erns en op pad. En God is besig om sy koninkryk te rig in alle menslike geskiedenis in daardie rigting ook te dryf en dit daarop te rig. Nou die mense het ook 'n doel ei te rol in die spel in in die God se plan vir die skepping. Hy vind betekenis en doel in die lewe deur hom te onderwerp aan God se doel vir sy lewe en om hom te beywer vir vir die heerlikheid van die Here. Sy persoonlike bestemming is om die ewigheid in persoonlike verhouding met sy Skepper deur te kan bring deur hom vir ewig lief te hê en vir altyd in sy koninkryk te mag wees. Dan kom ons by die gedeelte wat handel oor die primêre vrae. Die Bybelse Christen het 'n godgesentreerde wêreldbeskouing, soos ons reeds aan die begin na verwys het. Die Bybelse Christen sien God as die antwoord op alle lewensvrae en die oplossing vir alle probleme van die lewe. God is verantwoordelik vir die oorsprong, die aard, die rol en die bestemming van beide die mens en die totaal al die hele heelal. En ek dink dit is belangrik dat ons net 'n paar skrifgedeeltes met mekaar deel, net om hierdie waarhede ook op so wyse met mekaar te kan deel. En die eerste skrif wat ek graag saam met u wil lees, vind ons in Efesiërs 4 vers 6. Een God en Vader van almal wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Wot so pragtig vir ons opgeskryf in die woord van die Here. Die tweede skrifgedeelte waarna ons gaan kyk vind ons in Handelinge 17 vers 28 en dit kan ons ook saam lees. Handelinge 17 vers 28 Want in hom lewe ons, beweeg ons en is ons, so sommige van julle digters ook gesê het, want ons is ook sy geslag nog 'n bevestiging. En aan die laaste skrifgedeelte wat ek saam met julle lees, vind ons in Kolossense 1:16. Kom ons lees dit saam. Kolossense 1:16. Want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, drone sowel as heerskappye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Dit word vir ons op 'n baie direkte en 'n maklike manier geskryf dat ons dit um sonder enige huiwering of onsekerheid werklik kan verstaan. Die Bybelse Christen huldig twee fundamentele oortuigings oor die aard van van die wêreld. Eerstens glo hy dat God relevant tot alle lewensvrae is en tweedens glo hy dat God ondernemings van ons as mens vra en elke lewensaspek in die vorm van 'n verbond. Nou as ons vinnig oor 'n verbond praat, dan kan ons vir ons kan ons vir mekaar sê 'n verbond is 'n vertikale reëling waar God na die mens uitreik en 'n onderneming van hom vereis ten opsigte van elke lewensfaset. Dit verskil van 'n gewone kontrak waar ons van ons baie daaggewoontes wat suiwer op 'n horisontale onderneming tussen twee mense ehm um, plaasvind. Dr. Martin glo dat God ondernemings van mens ons as mens vereis in in die hoof lewensfere. As ons na daardie drie ehm um, lewensfere gaan kyk, dan sien ons op 'n 'n persoonlike verbond. Deur God se genade kan ons hom persoonlik ken en sy weg en wil vir ons lewens bereik deur daardie versoenende krag van Jesus Christus. So eerstens is dit daardie persoonlike verbond. Dan verwys hy ook na 'n kerklike verbond. As 'n geloofsgemeenskap gemeenskap kan ons God ken en sy pad en wil vir ons in kerkangeleenthede ook bereik. Dit is dan ook belangrik dat ons daai verbintenis en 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 kerkverband ook het. En aan laastens verwys hy na burgerlike of 'n sosiale verbond. As 'n samelewing kan ons God ken en sy pad en wil vir ons burgerlike en sosiale of korporatiewe ehm um, verhoudings ook bereik en dit is belangrik dat die Here ook deel daarvan is. God is dus nie slegs relevant tot alle lewe nie, maar hy is ook aktief besig om na die mens uit te reik van 'n persoonlike vlak tot op 'n amper wil ek sê 'n internasionale vlak. Die Christen wat Bybels dink besef dat die Here van die mens vra om sy geopenbaarde wil in elke faset van die lewe na te volg. So Christen se denke is deeglik godgesentreerd. En 'n deeglike godgesentreerde wêreldbeskouing onderskei die Bybelse Christen van an, van alle ander gelowe, selfs insluitend in Christene wat nog nie geleer het om Bybels te dink nie. Die een van die fundamentele verskille tussen die Christendom en ander godsdienste is dit wat ons sopas vir mekaar gesê het. Die Christenom sien dat God afwaarts na die mens uitreik terwyl ander godsdienste dit baie keer die siening huldig dat die dat dit nodig is van die mens om opwaarts heeltyd te beweeg. Ons geloof is dus op genade gebaseer en nie dit wat ons alles moet doen en al ons werke wat ons reg moet doen om guns te verdien nie. Nou baie Christene huldig vandag nie slegs 'n mensgebaseerde wêreldsbeskouing nie, maar ook 'n mensgesentreerde teologie. En 'n kenmerk van soetielogie is die is die geloof dat God eintlik maar vir die mens bestaan eerder as die mens vir God. So die mens wil amper die rolle van God en die mens omruil. Ons verwag dat God aan ons verwagtinge moet voldoen eerder as wat dit andersom is. Wanneer God nie optree soos wat ons dit moontlik vereis of hoe dit in ons raamwerk inpas nie, dan is die mens baie maklik daar om hom te beskuldig dat hy onregverdig is. En hierdie denkwyse maak die mens ek wil amper sê soos ons soos taal wat ons dit verstaan dit maak van die mens 'n baas en dit wil van die Here 'n dienaar maak en dis totaal en al heeltemal 'n verkeerde denkwyse. Dan dan is daar nog die praktiese vraag oop oor Ons kan ons ons kan vir onsself die vraag afvra hoe beplan die mens met 'n godgesentreerde wêreldbeskouing. Wat glo dat God relevant tot alle lewe is om sy lewe in te rig. Nou Dr. Martin bespreek die Christelike benadering tot ses lewensvere in die volgende fasette: die onderwys, die kerk, regswese, burgerlik sosiaal, kunste en die ekonomie en in die volgende paar paar gedeeltes wil ek net kortliks na opsommings gaan kyk na hierdie ses opmerkings wat hy gemaak het. As ons eerstens gaan kyk na opvoeding of onderwys soos ons dit ook baie dae ken, dan weet ons die Bybelse Christens plaas spesiale klem op die behoefte om die vermoë te ontwikkel en te bemeester om te lees en te skryf en te ontsyfer. Vandaaruit verkry ons kennis uit die Bybel uit. Daarom moet ons die Bybel kan lees en dit is vir ons belangrik om om hier daardie vaardighede te ontwikkel. 'n Bybelse opvoeding het ook drie hoog, hoof oogmerke. En as ons as ons dit so in 3 3 punte kan saamvat, is dit om te weet dat God relevant is tot alle lewens, om ander wêreldsbeskouings ten volle en 'n redeliker wyse te verstaan en om alles op grondslag van 'n Bybelse voorveronderstelling en 'n Bybelse wêreldbeskouing te ontleed. Dit is belangrik dat ons daai vaardighede ontwikkel deur kennis van die woord van die Here op te bou en ek wil amper sê om ons te onderwys en onderwys te ontvang uit die woord van die Here. Vervolgens verwys Dr. Martin na die kerk Hierdie Bybelse Christen besef dat die doel van die kerk is om alle mense op Christus as verlosser en Here terug. Om ons fokus daarop te plaas. Die best kerk bestaan om alle mense met God te versoen en om die verlosters in Christus met mekaar te verenig. Die kerk moet mense bystaan om te verstaan dat God soewerein oor alle lewe is en 'n beroep op hulle doen om sy weg en sy wil uit te uit te voer om te lewe volgens die voorskrifte wat ons vind in die woord van die Here wat die Here vir ons daar opgeskryf het. Die derde punt is die regswese. Wanneer ons na die woord van die Here gaan kyk, dan sien ons ehm um, God se natuur dien eintlik as 'n standaard vir wat reg en verkeerd is. Die Here het sy wil vir wet en orde in die samelewing vir ons in die Bybel geopenbaar en ons um sommer vroeg in in die Ou Testament word dit vir ons op 'n baie duidelike manier um voorgeskryf en uitgestipbel. Daarom moet die reg op die Bybel gebaseer wees. Bybelse standaarde van reg en verkeerd moet die basis van 'n regstelsel van 'n nasie uitmaak en dit is baie baie belangrik. Die vierde punt burger sosiaal Alle regerings is deur die Here bestem om orde in 'n gemeenskap of in 'n land te handhaaf. Dit is nodig om die mens van buite te regeer omdat die mense innerlike dissipline deur die sondeval besmet is. Wanneer dit vir die mens moontlik was om daardie stripplike selfdissipline om um, toe te toe te kom pas, toe te kon pas, um, was dit moontlik nie so nodig om dat 'n regeringsstelsel moes wees nie maar ongelukkig is dit in die mense geval nie moontlik nie. Aangesien God soewerein bo alle lewe is, is alles aan aan God onderworpe. Daar is dus nie iets soos 'n totaal sekulere regering nie. Alle regerings is van God en aan God onderwerpe en vir God. Ons glo in die skeiding van die kerk en die staat. En, maar ons glo nie dat die staat is suiwer net sekulêr nie. Die staat is, die staat kan mens op so 'n manier definieer dat dit 'n gesagsfeer is wat deur God bestem is om goddelike ehm um, beginsels en doelwitte vir die vir daardie spesifieke nasie of spesifieke land te handhaf en plek te kry en ook te vestige. Die Bybelse Christen erken dat God soewerein oor die hele lewe is. Die wêreld wat dit nie erken nie, moet iets anders in plek van sowereniteit stel en dit lei of tot autoritarisme of anargie. Nou autoritarisme ontstaan wanneer ons iets anders in God se plek as soewerein maak. In plaas daarvan dat God deur die mens regeer, het ons 'n regering deur die mens vir mens. 'n stelsel daar ge, daar geplaas. Vir die Christen wil ons amper sê is dit afgoderry en en nie die regte praktyk nie en om toe te laat dat die skepsel die skepser se plek inneem. Nou anargie kan ook ontstaan wanneer die mens rebelleer teen die staat se mag en die staat As 'n ware wil af, afskaaf en dit gebeur gewoonlik omdat daardie individu of individue nie die mag het en geen geleentheid sien om die mag te bekom of te beïnvloed nie, dan gebeur daar so iets. Dus sonder die Bybelse Christelike wêreldbeskouing word die staat of aanvaar of verag. Met die Bybelse Christelike wêreldbeskouing word die staat geëer as God se instansie om orde vir die mens in 'n gefalle wêreld te handhaaf en dit is belangrik vir ons om dit ook op in so kontekste sien. Daarom sê die woord van die Here vir ons ook in soveel woorde dat dit belangrik is dat ons vir ons land se regerings moet bid omdat die Here hulle ook as 'n gesagstruktuur erken. Nou kom ons by die kunste uit. Die Bybelse Christen moet op die voorpunt eintlik wees van kunste omdat hy so baie het om oor te skryf, om te sing en om te skilder. God is nie slegs die primêre waarheid nie, maar is ook die primêre skoonheid. Verder is die kunste een van die magtigste maniere om 'n boodskap oor te dra. Christene behoort daarna te streef om die kunste te benut om die boodskap van Christus oor te dra. En wanneer ons na die woord van die Here gaan kyk, hoe sekerre dinge beskryf word, is dit is dit eintlik baie maklik vir ons as mens om 'n prentjie te vorm daarvan. Ehm um, wanneer mense sekere gedeeltes lees, dan is dit asof dit vir jou so in 'n beeld oopgaan en daarom is dit vir my altyd so kosbaar wanneer mense deur 'n kinderbybel blaai om die illustrasies te sien want dit is nou daardie voorstelling, dit wat in en skrif vir ons dag gestel het het 'n kunstenaar iemand wat kunstig aangelê is gekom met 'n mooi prent of 'n of 'n mooi voorstelling op so 'n manier saamgestel dat daardie boodskap oorgedra is en dit is belangrik dat ons as Christene as ons daardie daardie talent natuure gedat ons dit ontwikkel en dat ons daarmee woeker. Dan laastens is daar nog die ekonomie waarna ons kan kyk. Die Bybelse Christen glo in private besit van eiendom en die vrye onderneming. Die reg om privaat eiendom te besit word deur die 8ste gebod erken: jy mag nie steel nie. En vroeër in Chryspaai toe ons die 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 gebooie behandel het, is dit op 'n mooi manier vir ons verduidelik. Nou eienaarskap moet egter in sy Bybelse konteks verstaan word. Ons is slegs rentmeesters van die goed wat die Here aan ons toevertrou het en is teenoor die Here aanspreeklik vir die manier waarop ons waarop ons dit aanwend. Ons moet ons besittings dus aanwend om God te dien en ons medemens mens, tot hulp te wees. Die konsep van 'n vrye mark is ook 'n Bybelse beginsel. Die vrye mark eider as dat die regering moet pryse en lone bepaal is is vir ons ook 'n ook ook 'n Bybelse konsep maar ons moet ook verstaan dat ons ook in hierdie konteks verantwoordbaar en aanspreeklik teenoor die Here is om te verseker dat pryse en lone regverdig is. Die die Bybelse Christen moet met 'n skoon gewete voor die Here handhaaf dat as hy 'n dat dat 'n koper 'n um, billike prys betaal of dat 'n verkoper 'n um, 'n bulike prys vra vir dit wat hy verkoop of dat 'n werkgewer um, men, menslike lone betaal en 'n loon wat regtig regverdig is dien die persoon wat die werk lewer. Die Bybelse Christen glo in die waarde van arbeid. Arbeid is 'n verkrygingsvorm van ook aanbidding. Hy rig sy werk heeltemal op die Here en vind vervulling daarin. Ons het mos al baie die aanmerking gehoor hoe ook his worship en wanneer ons as mense 'n Bybelse wêreldbeskouing het kan ons nie anders lewe as om na alles om te sien volgens die voorskrifte wat ons vind in die woord van die Here en ons lewens dan ook daarvolgens in te rig. Ek wil graag afsluit vanaand met 'n gedeelte wat kom uit um, vanuit 'n huweliksformulier wat ek baie keer gebruik wanneer ek paartjies in die huwelik bevestig en dit ly soos volg. Daarom moet julle albei opkyk na die Here en vir hom sê aan u bly ons altyd gehoorsaam en getrou ons sal u woord lees dit oordink ons lewe daar volgens inrig saam bid en u saam dien dit is in kort saamgevat eintlik wat 'n Bybelse wêreldsbeskouing is en hoe ons binne daardie raamwerk kan optree ek vertrou dat dit vir u ook meer insig gegee het oor die term um, Bybelse wêreldbeskouing en mag die Heilige Gees verder dit in ons harte en in ons lewens ook ontwikkel. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, wanneer ons hierdie skrifte lees en so met mekaar gesels en net besef hoe u alles geskape het en het en hoe u vir alles verantwoordelik is en ook vir ons as mens die verantwoordelikheid gegee het om om te sien na die skepping dan kan ons net weer vernaamd opnuut sê Hemelse Vader ons het u so nodig en ons het die inspirasie van die Heilige Gees so nodig in elke fasette van ons lewe soos ons hierdie onderwerpe behandel het kon ons kyk na ons eie lewens en ons kon kon, kon bewus raak van van sekere punte waar u miskien nog nie so deel is nie en ons vra dat ons ons harte en ons lewens vir u kan oopstel dat u op elke fasette en in elke fase van ons lewe kragtig teenwoordig en ook werksaam sal wees. Dit is die gebed van ons hart. So vra ons dat u ons vanaand sal verder seën met 'n goeie nagrus, dat u bewaring en beskerming ons deels sal wees en so sê ons net vanaand dat ons u hartlik liefhet en ons eer u naam. Amen. Vanuit Jadniel sê ek vir u totsiens. Aangename aand vir en wanneer dit sover is 'n rustige nag